Die opskrif, die Christen se wapenrusting. Kom ons lees dit saam. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê. Want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee, dat ek die geheimnis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. Ons lees tot sover. Jy kan vir my opsit, Wian. Al ons jongmaats, julle is welkom. Ek wag vir julle onder. Kyk, hulle weet al om twee banke vol te maak hiervoor. Gaan goed met julle hiervoor? Goed. Sê gou 'n bietjie vir my, die gedeelte wat ons nou saam gelees het. Wie van julle ken 'n soldaat? Ja? Wat het 'n soldaat alles aan? Wat se klere dra 'n soldaat? Ja? Goed. Ok, sy wapens. Julle, hier gaan groot oorlog gevoer word hier van voor af. Hier is moeilikheid. Sê gou 'n bietjie vir my, as ons dink aan 'n soldaat, en nou wil ek hier voor die ding is inloop. As ons dink aan 'n soldaat, loop 'n soldaat so. Hè? Kry homself jammer. Loop 'n soldaat so. Hoe loop 'n soldaat? So, nê? Breë bors en gereed, nê? Right. Sit gou vir die volgende prentjie op. Ek en die volgende ene, sal nou by hom kom. Lyk daai soldate vir julle gereed vir oorlog? Hæ? Sal julle saam met hulle oorlogsveld toe gaan? Dink julle gaan hulle kan beskerm? Nou, as ek nou hulle goeders wegvat, kyk jou gou 'n bietjie mooi. Daar's 'n skild en daar's 'n swaard, die borsharnas, die helm, die skoene. As ons elke dingetjie van hulle wegvat, gaan nog steeds gereed wees om oorlog te gaan hou. Nee, hoekom nie? Huh? Nee, hulle het dit vir 'n rede, nê. Nee. Dit is om gereed te wees vir oorlog. Nou, help gou 'n bietjie vir my. In ons teksgedeeltes gelees van die helm van verlossing.
Nee. En dan wil ek altyd my hande hê. Maak 'n bietjie saam met die helm van verlossing. Maak so. Helm van verlossing. Jy moet onthou. Right, dan die borsharnas van geregtigheid, nê? Nee, maak so, vryf so jou bors, die borsharnas van geregtigheid. Right, dan die volgende ene, sê hulle is die gordel van waarheid. Weet jy wat 'n gordel? OK, kom ons praat van 'n beld. So maak so hier by jou middel, die beld van waarheid of die gordel van waarheid. Right, dan die skild van geloof. Ken jy hulle skild? Weet jy wat 'n skild? Dis daai ding wat jy in jou arm kom, nê? Nee? So maak so skild van geloof. OK. Right. Dan het ons die swaard van die gees. Hou vas jou swaard. Ek hoop meeste van julle is regs, want jou wapen is gewoonlik in jou regterhand. OK, swaard van die gees, nê, nee, ons is gereed. En dan die skoene van bereidheid, nê, nee, of die evangelie van vrede. Nê, nee, skoene aan die voete. Wys jou na jou voete toe. Goed. OK, gaan julle onthou. Gaan ons probeer. Kom ons kyk. Nou gaan ek ook getoets word. Helm van verlossing. OK, dan borsharnas van geregtigheid. Die beld of die gordel van waarheid. Die skild van geloof. Die woord as swaard, nê? Nee? En dan die skoene van die evangelie of van vrede, evangelie van vrede. Gaan dit onthou. OK, maats, daar gebeur baie dinge daar waar ons beweeg elke dag, nê? Nee. Ons voel die moeilikheid daar buite. En daar kom goed in ons pad dat ons nie weet hoe moet ek dit hanteer nie, nê? Ons word baie keer bang. Ons wil weghardloop. Nê, nee, dan soos daai wat ek so mekaar geloop het. OK, maar ons hoef nie bang te wees nie. Want die Here gee vir ons hierdie om mee te gaan lewe elke dag. OK, so ons kan so 'n breëbors soldaat wees en sê ons is gereed. En wie staan heel voor in die oorlog? Help my gou, wie staan heel voor in ons oorlog? Ja. Nee. Nie sal ons hier nie. So goeie raaiskoot, wat is hy nie? Ja. Jesus, daar is hy. Julle, hier is goeie kultuurskap in die gemeente. Goed, terwyl ons hierdie geestelike oorlogvoering het, is Jesus heel voor, nê? Nee. En dit gee ons nog meer die moed om te sê, ons is gereed om te gaan oorlog maak. Want ons is nie alleen nie. Jesus veg saam met ons. Maar nou, hier is 'n spesiale vraag, en een wat hom reg kry, kry ekstra sweet vandag. Een van die wapens wat God vir ons gee, is nie op die prentjie nie. Wat? Nee. Ja. Ja. Nee. Nee, die woordswaard is die Bybel, nê? Weet julle, wil julle nog raai? Moet ons kyk of een van die volwassenes weet. Dink julle volwassenes gaan weet? Ja, dink julle so? Volwassenes, wie wil 'n raaiskoot vat? Wat is sien julle nou wie luister nie, nê? Nee? Daar's een van die wapenrusting se wapens wat mis op die prentjie. Wat is dit? Nee, ek weet nie wie het eerste uitgeskree nie. Wie het dit eerste gesê daai hoekie? Goed. Dan nou Marie, jy mag vir jou na die tyd 'n sweet kom haal. Goed. Maats, al hierdie goeders in hier aan die einde wat ons gelees het, staan daar doen dit alles biddend. Goed, al hierdie wapens, nê, nee, kan ons sê, maar sonder gebed is hulle leeg. So op die einde van die dag is een van ons belangrikste wapens wat ons het, saam met hierdie, is om te bid. So wanneer dit vir jou voel jy wil weghardloop, raak stil en bid en vra vir die Here beskerm my. Gee vir my weer die wapenrusting dat ek gereed kan wees. Goed, gaan julle onthou. OK, julle sal in die kinderkerk hierna sal julle bietjie weer die handsyne oefen en ek gaan vir die ander eers bietjie kans gee. Ek gaan kyk een Sondag of julle dit kan onthou. OK. Goed, gaan oefen bietjie in. Ek het vir julle 'n prentjie ook saamgebring. Ek het so vinnig getel, ek glo jy gaan genoeg wees. Goed. So vir die kleintjies, julle kan gaan inkleer nou terwyl die kerkie gang is. Vir die ander, julle kan dit huis toe vat. En dan gaan sit jy dit daar waar jy leer elke dag, daar op die lesenaar, of iewers waar jy dit kan sien. En dan daai elke dag, dan trek jy die wapenrusting aan wat God jou gee. Dan is jy gereed vir alles wat aan jou kant kom. OK. Goed, kan ek vir jou vra om my te kom help die papiere uit te deel? Ja.
Hoe staan hier langs my? Goed, julle kan vir julle lekkerkie kon kry en elkeen 'n papier. Ek wou al wat doen.